Welkom by hierdie leereenheid oor entrepreneuriese vaardighede en hoe dit gevorm word deur 'n interne locus van beheer en kritiese ingesteldheid wat individue bemagtig om beheer te neem oor hul reis na sukses in besigheid. 'n Interne locus van beheer beteken om te glo dat uitkomste voortspruit uit jou eie optrede, nie geluk of eksterne omstandighede nie. Entrepreneurs wat hierdie denkwyse omhels, is meer geneig om die vaardighede te ontwikkel wat langtermyn sukses dryf, veral in onsekere en vinnig veranderende omgewings. Entrepreneurs met 'n interne locus van beheer glo dat hul sukses in hul eie hande is, wat hulle dryf om inisiatief te neem en selfmotivering te handhaaf, selfs in onsekere toestande. Hierdie individue is vol vertroue in die neem van besluite en die oplos van probleme onafhanklik en vertrou hul vermoë om uitkomste deur hul keuses te beïnvloed. 'n Sterk interne locus moedig entrepreneurs aan om duidelike doelwitte te stel en strategies te beplan, aangesien hulle glo dat moeite en beplanning tot sukses lei. Intern gedrewe entrepreneurs is meer geneig om te volhard ten spyte van mislukking en beskou terugslae as leerervarings eerder as eksterne teenspoed. Met 'n interne locus van beheer neem entrepreneurs gewillig risiko's en aanvaar hulle verantwoordelikheid vir beide sukses en mislukking en toon hulle aanspreeklikheid en eienaarskap. Ten slotte, die besit van entrepreneuriese vaardighede soos inisiatief, besluitneming, beplanning, veerkragtigheid en risikoneming is noodsaaklik vir sukses. 'n Interne locus van beheer bemagtig jou om jou pad met selfvertroue en aanspreeklikheid te stuur. Soos jy vorentoe beweeg, onthou dat jou ingesteldheid 'n belangrike rol speel in die aandrywing van jou ondernemings.